Nou, ek het die afgelope week al lekker verjaarsdag gevier, eers saam met die radiostasie, nou vanoggend saam met 'n groot ontbyt. Henry, jy's nou die laaste een. Ek weet nie hoe jy daaroor voel nie, want jy was ook die eerste een. Jy was van 5 Augustus 2013 deel van die groot ontbyt. Jy was deel 10 Augustus, toe hierdie program begin het. En kom ons begin en ek glo ons luisteraars en kykers weet dit nou al van jou, maar dit is een van die mense wat die kultuurgogga het gebyt toe jy klein was, het nog nooit laat los nie. Gaan swat drama en filmkunde wat jy met lof slaag. In daai tyd doen jy 'n paar onderhoude met 'n paar omroepers en word genooi vir 'n stemtoets en dis op 3 September 2012 wat jou stem die eerste keer gehoor word. Henry, vat ons terug. Ek kan nie onthou nie, iets verbeel my dat die groot ontbyt se eerste program was jy stap en jy moes nog praat ook. Wat was jou eerste woorde op lig? Kan jy dit onthou? Wel, ek dink is tweeledig. As mens kyk na die eerste woorde op radio self, as mens na die TV uithaal, weet ek my groot flater wat ek gemaak het en iemand soos Henny Koortsen wat 'n groot legende ook in die radio rigting is, sal onthou. Ek het verkeer gedoen en ek was so gestres vir daai eerste keer wat ek gepraat. En dis die eerste keer op radio nie, né? Maar dis daai ooklike groot. En my eerste woorde was gewees, daar is padwerkings. En hy het net so mooi na die tyd toe die mikrofone af is, toe sê vir my Henry, nee, maar mooi, ons gaan mooi werk, maar onthou dis padwerke, nie padwerkings nie, dis die een ding. Maar wat die groot ontbyt aan betref, ja, ek dink dis die oomblik wat my altyd sal bybly. Wangetjies het lekker rooi begin word, soos wat die spanning opdam. En ja, ek was die een wat eerste moes gegroet het. Nou, ons het daai eerste episode het ons redelik goed geoefen, maar soos wat die Here ook maar mens baie keer wys, ek meen ons het ons eerste gas wat ewe skielik, jy weet, net nie daar was nie. Ek het dit nou gehoor. So die ding het gebeur, maar ja, ek het die eerste, ek kan nie eens die eerste, ek dink net ek het sê welkom by die, ek het hom kort en kragtig, eenvoudig, laat ons net daai eerste ys kan breek en net kan aangaan, maar Dit is wonderlik. Ja. Regtig amazing. Nou, jy het begin met die sosiale media en die verkeer en jy's nou al die kunstkenner en jy doen al die resensies en die films en al daai lekker dinge. Dalk 'n onderhoud of 'n gesprek oor hierdie afgelope 5 jaar wat vir jou uitstaan. Sjoe. Dis maar altyd 'n moeilike een om te antwoord, Lenie. Ek dink elke persoon, elke kunstenaar, elke legende en op sigself is maar iemand wat vir mense uitstaan, want elkeen vat daai tyd. En ons weet die oggende is nie noodwendig vir almal nie, maar hulle vat daai tyd om te kom en tyd saam met jou te spandeer om daai storie met jou te deel. So ek dink dit sal amper onregverdig wees om te moet uitsonder en daar is soveel stories. Ek meen toe 'n mens uit deur gaan deur van die foto's om net so 'n bietjie weer te herinner waar was ons 5 jaar terug, dan besef 'n mens van die gesprekke vergeet 'n mens amper. Maar te danke aan iets soos 'n sosiale media maak dit lekker om te kan weet jy kan teruggaan en jy kan van hierdie oomblikke onthou, maar ek hou my hoed af vir enige persoon wat sê weet jy wat, ek staan vroeg op en ek kom deel my storie met jou. Dit is die oomblikke wat ek koester. En nou is seker net so onregverdig vraag oor watter stoel het al die lekkerste gesit, want jy was nou al in musicals, jy was al aanbieder, jy het al hier gekyk, het al in kombuis gaan draai. Is daar 'n stoel wat vir Henry so bietjie lekkerder sit? Jy gee jou klas. Ja. So waar is Henry op sy gelukkigste of is dit juist die variasie wat dit vir jou so interessant en lekker maak? Ek dink ons almal is bevoordeel, maar ek kan seker nou nie vir almal praat nie. Ek is bevoordeel die feit dat ons 'n dubbel medium doen. Ek dink as ek net, okay, maar nou weet 'n mens hoe dit proe, TV en radio saam. Maar as 'n mens nou net radio doen, ek wil amper sê mense het baie respek daarvoor, maar dit raak soms amper vervelig. Daai adrenalien is net nie dieselfde nie. So ek dink 'n mens is bevoordeel dat 'n mens beide mediums gelyktydig kan doen. So vir my is dit 'n ding van mens voel nie of jy uitmis nie, want jy's letterlik in twee mediums waarvoor jy lief is. Maar ek meen jy noem nou die klas is ook lekker. Om daai kennis te kan oordra, want ek kan onthou toe ek begin het jy net so graag na iemand gesoek wat as 'n mentor kan dien, iemand vir wie jy die vrae kan vra en veral as jy my ken. Kyk, Henry hou van die detail. Ek weet dis wat my broer hulle moeg maak. My familie is altyd soos wil jy altyd die detail hê, maar ek kan nie help nie. So ek is daai tipe ou wat vra wil vra en ek soek antwoorde en uiteindelik kan 'n mens hopelik daai tipe persoon vir iemand anders wees, maar ek hou van voor die skerms. Dit is vir my dis 'n ander tipe adrenalien. Dit bring iets anders uit. Ek het voorreg gehad om jou ma te ontmoet en jy praat nou van jou familie en ek wonder sommer net aan wie se terugvoer heg jy die meeste waarde, want ek kan dink vir jou kinders, ek weet nie, kyk hulle sien hulle jou ooit en dis lekker, hulle gaan altyd dink jy is hulle held, maar as daar een mens is of dalk iemand in besonder wat jy dink hulle terugvoer beteken vir my die meeste, wie sou dit wees? Ek dink daar soveel mense eintlik wat 'n rol speel in 'n mens se lewe. En wie se invloed mens definitief ag. Ek dink ouers sal altyd een van die eerstes wees. Ek dink hulle het jou sien groot word, hulle weet waar jy vandaan kom, hulle weet wat is jou, ek wil nou sommer emosioneel raak. Hulle weet wat is jou uitdagings, baie keer
Nee man, ons moet nie sulke goed doen nie. Hulle sien ook jou groei, wat lekker is. Ja. En, maar dan zal ook, ik meen, daar is mense soos jou kinders en jou vrou, wat de mense nie van kan vergeet nie. Ek dink in uitdagende tye, sorry. Ja. Ek gaan nou probeer om in uitdagende tye is jou vrou ook altyd daar. So ek dink ek het 'n span. Ek is van daai bevoorregtes wat 'n span het wat saam hande vat. Sorry. Ja, maar ek het jou so baie kwaad gemaak al. Dat vir Hendrie baie kwaad gemaak, maar Jesus is ten minste nog steeds. Ja, nog goed klaar. Ja, sorry man. Hy is 'n familieman by die huis, hy is 'n familiemens hierso en Hendrie dien regtig hierdie span met elke greintjie gawe wat die Here vir jou gegee het. Ek dink ook nie baie mense weet hoe betrokke jy is in die kreatiewe proses. Ons hoor 'n advertensie uitgaan en dalk 'n ander stem, maar Hendrie was in daai proses. Ja, dis lekker. Is daar ooit 'n droogte vir jou kreatiwiteit? Ek dink Lindie, ek kan nie, my siel is uitgedroog soos 'n rosientjie. Ek dink mense raak me altyd bekommerd. Mense en ek dink dit is waar mense maar op die Here vertrou dat daai fonteintjie nooit droog raak nie. Ek dink jy sal self weet. So ek dink mense kry seisoene en ek dink solank mense net weet die lewe is maar net so. Mense seisoene, ek vergelyk dit altyd met iets soos 'n film. Jy weet daar gaan altyd jou moeilike oomblikke wees, jou krisis oomblikke wat mense deur moet werk om by 'n klimaks uit te kom. En ek vertrou maar net dat daai kreatiewe fonteintjie nie sal oprok nie, maar dit is lekker om jou voet oral in te hê. Dit maak dit lekker. Is ons omtrent op som. Ons is so'n bietjie oor, maar ek stuur vir Hendrie 'n virtuele drukkie, want dit is nou COVID. Ek gaan nou nie kan drukkies gee nie. En Hendrie na Pretoria sê, Hendrie is 'n lieflike kind. Sy ouers is verseker baie trots op hom, goed opgevoed. Ek is mal oor hom. Dankie, baie dankie, waardeer die boodskap. Kom ons gaan groei.